Hoe gaan ek in sy teenwoordigheid in as ek bid? Môre almal, is lekker om julle weer te sien op hierdie lekker sonoggend. Ons het vandag een van die temas waaroor mense min praat. Een van die temas wat so moeilik is vir jou en my verstand om net te gryp en huis toe te vat. Hoe gaan ek in sy teenwoordigheid in as ek bid? Want jy sien so baie van ons voel ons kwalifiseer nie om in sy teenwoordigheid in te gaan nie. Hy is dan die God van die heelal. Hoe kan ek in sy teenwoordigheid kom? En op die stadium is die kerk in hierdie twee kampe. Ons die een kamp wat sê, ek is vir die wet, ons moet die wet nakom. Dan is die ander kamp wat sê, ek is vir genade. En dit voel vir ons asof hierdie twee kampe teen mekaar is. En wanneer ons praat oor die teenwoordigheid van die Here, is ons natuurlike gevoel dat ons voel nie dat ons kwalificeer om in te gaan nie. Op die ou einde van die dag, is daar net een wat die uitspraak kan gee oor wie mag en wie mag nie. Wie kan en wie kan nie. En dit is Jesus. En hoor wat sê hy in Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet en of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar ek het gekom om hulle volle betekenis te gee. Baie keer as Christene sê ons, ek is vir die wet of ek is teen die wet. En ons sê dat in die Nuwe Testament het Jesus gekom en het die wet heeltemal delete. Maar hoor wat sê hierdie skrif. Ek het nie gekom om die wet ongeldig te maak nie. Maar ek het gekom om aan die wet volle betekenis te gee. Jy sien in die Ou Testament was daar baie reëls en gebruike wat mense meganies nagekom het. En hulle het oor en oor dieselfde ding gedoen jaar in en jaar uit en dit het hulle godsdienst genoem. Maar daar was geen toewyding en geen passie in dit gewees nie. En jy voel dalk vandag, ek is ook hierdie Christen wat meganiese klomp dinge doen, ek doen die regte ding. Maar as dit kom by die teenwoordigheid van die Here, wanneer ek bid, is ek onseker. Nou Jesus het gekom, en hy het aan hierdie dooie gebruike, hierdie meganiese goed wat oor en oor gebeur, het hy betekenis kom gee. En het is baie interessant dat hierdie gebruike van die Ou Testament is vandag vir jou en my 'n padkaart na sy teenwoordigheid in die Nuwe Testament. En dis hoekom ons nie net die wet nie gebruike kan delete en daarvan vergeet nie. Want dis ook 'n padkaart. En ek wil drie bordjies in hierdie padkaart vir jou uitlig vandag. Drie dinge, as jy hulle gaan doen, as jy hulle gaan verstaan, dan gaan jy ook verstaan hoe om in die teenwoordigheid van die Here in te gaan. En die eerste een is 'n woord wat ons baie min hoor. Dis 'n woord wat in hierdie tyd waar ons leef baie min gebruik word. En dis hierdie klein woordjie, eerbied vir die Here. Deesdae het ons so gemaklik geword met die Here en sy teenwoordigheid, dat hierdie woordjie eerbied nooit meer gehoor of gebruik word nie. Ek onthou in die ou dae toe ek 'n jong seun was daar in die dorp waar ek gebly het, wanneer mense voor die kerk verbygestap het. Die oomies altyd soos wat hulle bygestap het, hulle hoedens afgehaal. Uit respek en eerbied vir die kerk en vir die Here. En nadat hulle verby is, het hulle saggies weer daai hoed teruggesit en aangegaan. En ek dink so, dat in die laaste tyd het ons so mooi gesindheid, saam met die gebruike by die deur uitgegooi. En ons het nie met die gebruik om ons hoed af te haal as voor die kerk verby te stap nie, en teendeel, ons het nie eens meer hoede wat ons dra nie. Maar het ons nie dalk 'n gesindheid weggegooi, wat ons kan help om in die teenwoordigheid van die Here in te kom nie. Kerke dink vandag dat genade vervang die wet van die Here. Hoor wat sê Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om aan hulle volle betekenis te gee. Jy geweet dat genade gaan die wet vooraf, net soos gehoorsaamheid, altyd die liefde vooraf gaan. Jesus het gesê
dat dit onmoontlik is vir ons om hom lief te hê, as ons nie doen wat hy sê nie. Ja, ek wil vandag 'n vraag vra. En ek wil jou in die oë kyk en ek wil vir jou vra, kan jy die prys van eerbied betaal? Is jy op die plek waar jy jou en jou besittings en jou besluite volledig aan die Here kan toewy? Is jou eerbied vir hom op daai plek waar jy maklik jouself en jou dinge kan gee vir hom? Want jy sien, genade was nooit 'n reddingsboei nie. Genade was van die begin af beplan om 'n katalisator te wees vir 'n splinternuwe begin. Wat is die fundament vir lewe in die natuur? Ek glo dis die klein woordjie struktuur. Het jy al gedink daaraan dat geen lewe in die natuur kan sonder struktuur bestaan nie? In elke sel in jou liggaam is daar 'n DNA opgewen. En daai DNA is die struktuur of die grondplan van jou hele liggaam. En net so, wanneer ek en jy 'n verhouding met die Here het sonder struktuur, wanneer ons sê ek gooi die wet uit en ek het geen struktuur in my lewe nie, dan sterf ons geestelik. Gehoorsaamheid gee struktuur aan jou en my lewe. En ek wil vandag vir jou sê dat wanneer ek en jy daai woordjie eerbied gaan gryp en wanneer ons eerbied vir die Here gaan terugkry, dan is ek en jy weer by daai plek waar ons struktuur, die plan van die Here in ons lewe inbring. Nou, hoe manifesteer eerbied? Jy sien, Jesus was nooit 'n versekeringspolis nie. Hy gee toegang tot baie dinge. Hy gee toegang tot seën in ons lewe, hy gee toegang tot 'n ewige lewe eendag. En hy gee toegang tot die geestesdimensie om ons. En hy is nie 'n polis nie. Hy is toegang. En ek en jy stap deur hierdie deur van eerbied om toegang te kry. Nou die tweede bordjie waarby ons vandag uitkom, is nog 'n woord wat deesdae net so skaars soos eerbied is, en dis die woordjie heiligheid. En in hierdie woord is daar 'n geheim toegesluit. As jy dalk by die plek kom waar jy voel, ek is net nie suksesvol in dit wat ek doen nie, dis asof ek net nie kan deurbreek nie, dan gaan jy in hierdie woordjie heiligheid vandag iets ontdek wat jou gaan help om weer geanker te wees in jou lewe. Hoor wat sê Hebreërs 12 vers 14. Beywer julle vir 'n heilige lewe, waar sonder niemand die Here sal kan sien nie. Onthou jy, ons het gesê, vandag praat ons oor hoe kom ek in die teenwoordigheid van die Here? Hoe ervaar ek sy teenwoordigheid? Hoe sien ek sy wil? Nou hierdie skrif sê, beywer jou vir 'n heilige lewe, waar sonder jy hom nie kan sien nie. Met ander woorde, hierdie heilige lewe is die bril waardeur jy kyk. Hoor wat sê Matteus 5 vers 8. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. 'n Rein hart kan sien. Met ander woorde, soos wat jou hart rein is, so verskerp jou persepsie van hom. Baie mense sê vir my, hoe voel die teenwoordigheid van die Here? Hoe moeilik is dit nie om daar in te kom nie? Weet jy, ek en jy het nie nodig om die Here hier te kry nie, hy is klaar hier. Hy sê, daar waar twee van julle in my naam by mekaar is, daar is hy. Maar ons het nodig om ons hart en ons siele te verskerp, so dat ons raak sien wat reeds daar is. Heilig beteken om eenkant te sit, of om eenkant gesit te wees. As ek geld het wat ek wil gebruik om 'n blompot mee te koop eendag, en ek sit daai geld eenkant vir die blompot, en niks kan raak aan daai geld nie, dan is daai geld heilig tot die blompot. En net so om heilig te wees, beteken nie net om nooit 'n fout te maak nie. Dit beteken in my hart, weet ek, ek is eenkant gesit vir hom en vir hom alleen. 'N Suiwer hart is 'n hart wat net een fokus het. En hierdie woordjie een fokus is geweldig belangrik in dit wat ek vandag wil sê, want ek en jy woon in 'n tyd van baie fokusse en baie inligting. Ons woon in 'n tyd wat ons baie keer oorweldig word deur soveel dinge dat ons nie weet waar om te vat en te los nie. Wanneer ons kyk na ons verhouding met die Here, dan voel ons ook oorweldig, want daar is soveel leringe, daar is soveel dinge wat ons voel ons moet doen. Nou, gebrek aan fokus
steel ons geluk en het steel ons succes. En onthou jy wat ons net nou gesê het, heiligheid beteken een focus. Met andere woorden, onheiligheid beteken baie focus. Met andere woorden, onheiligheid steel ons geluk en ons succes. Hoor wat sê Jakobus 1 vers 7. Want hierdie mens moet nie denk dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Die woordjie dubbelhartig het 'n baie interessante betekenis in hierdie skrif in die oorspronklike Grieks. Dit beteken om twee geeste te dien. Ons het al gesê, heiligheid beteken om een hart te hê. En wanneer ek en jy God lief het, wanneer ons sê ons het God lief, dan beteken dit ons fokus op hom en hy fokus ons lewe en ons gedagtes. En dis die groot ding wat heiligheid vir jou kan doen. Heiligheid fokus jou lewe. Heiligheid fokus jou gedagtes. En gefokuste gedagtes vat ons na ons sukses toe. En daardie fokus is die deur na die seën in jou lewe. Ons het net nou gesê dat in die Ou Testament, wanneer iemand onheilig was, dan het hy gesterf as hy in die teenwoordigheid van die Here gekom het. Nou, my en jou toekoms sterf, wanneer ons nie die vermoë het om met een hart na die Here toe te gaan nie. Wanneer jy in die kerk gaan sit en jou kop is all over the place, jy gee jou offergawe, maar jou hart is nie by die Here wie jy lief het nie, jou hart is by die pos wat jy hoop jy gaan kry, wat jy gaan maai as jy vir die Here gee, dan dien jy hom met twee harte en jou fokus is oral. Matteus 5 vers 8 daag ons vandag uit. Hy sê geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Want hy, ons het gepraat nog die hele tyd oor hoe kom ek in sy teenwoordigheid, hoe raak ek bewus van sy teenwoordigheid, hoe sien ek sy teenwoordigheid? Heiligheid / een hart. Een fokus maak dat ons hom kan sien. Dan die derde padbord wat ek vandag voor jou wil neersit, is 'n vraag. En hierdie vraag is, wie is ek? Of dan, wie is ons? Want as ons nie hierdie vraag kan antwoord nie, gaan ek en jy so stoei met wie ek is, dat my fokus nie daar gaan wees om hom te herken en te sien wie hy is nie. Hoor wat sê Exodus 19 vers 5. As julle my gehoorsaam en julle aan my verbond hou, sal julle uit al die volke my eiendom wees, 'n koninkryk wat my as priesters dien. Hoor mooi, 'n koninkryk wat my as priesters dien. So die vraag is, wie is jy? Jy is 'n koninklike priesterdom in die oë van die Here. In ander woorde, ons is verteenwoordigers van die Here op aarde, en dit is wie ons is. Met ander woorde, net soos 'n ambassadeur in 'n vreemde land, die backing het van die land waarvan af hy kom, en die volle weermag van die land waarvan af hy kom, staan agter hom. Net soos ons verteenwoordigers van die Here, my staan agter ons. En wanneer ek in sy teenwoordigheid ingaan, moet ek weet, ek gaan op so'n manier dat ek weet, hy back my, hy staan saam met my, hy is nie teen my nie, hy beledig my nie oor wie ek is, nie foute wat ek gemaakt het nie. Hoe kry ons dit reg? Hoe kry ons dit reg om te weet wie ons is? En ek wil afsluit met hierdie vers, en dit is een van die mees krachtigste verse in die Bybel, Joël 2 vers 28. Want wanneer dit alles gebeur, hy praat hier van die einde, die tyd waarin ons leef, sal ek met my gees laat kom op al die mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle ou mense sal drome droom. En julle jong mense sal visioene sien. En dan vers 29, in daardie tyd sal ek my gees laat kom, selfs op die wat nie aansien het nie. Baie keer wanneer ek en jy in die teenwoordigheid van die Here wil ingaan, dan voel ons, ek het nie aansien nie, ek kwalifiseer nie. Hoor mooi, die Bybel sê na ons wedergeboorte, vul die Here ons met sy gees, sy teenwoordigheid kom woon in ons, en dit is hoe ek en jy priesters in hom raak.
En dit is dan hoe ons die sin van Christus kry. En ek wil afsluit met hierdie woordjie, sin van Christus. Hoor mooi wat sê 1 Korintiërs 2 vers 16. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal aan hom raad gee? Maar ons het die gees van Christus. En die woordjie gees beteken intellek. Dan wil die Bybel sê, dat wanneer my gees in jou kom woon, dan kry jy die intellek van Christus. En jy kan in sy teenwoordigheid ingaan en jy gaan weet om op te tree om te wees in sy teenwoordigheid. En nooit weer het jy nodig om met onsekerheid of onvrymoedigheid te bid nie. Nooit weer het jy nodig om te wonder, gaan hy my hoor? Is hy hier nie? En wanneer ons vanoggend afsluit, wil ek jou uitdaag. Maak weer jou eerbied vir die Here by mekaar. Kom weer op hy plek, waar jy met eerbied na hom kan kyk. Kom ons kom niet op die plek, waar ons bewus raak van sy gees in ons, waar ons een fokus het. En hy alleen is ons fokus. Ons liefde is nie oor die hele plek nie. Ons liefde is gefokus op wie hy is. Nie net op wat hy vir ons gedoen het nie. En ek wil vandag saam met jou bid, dat jy saam met my op die plek sal kom, waar ons nie dubbelhartig sal wees nie, maar een hart voor hom sal hê. Kom ons bid saam. Vader, ons bid dat u vanoggend sal kom, dat u ons gedagtes sal kom fokus, dat u ons gees sal kom anker in u, dat u ons sal help om 'n heilige lewe te hê, afgesonder vir u alleen gebruik. En wanneer ons hierdie week ingaan, dat ons 'n week sal ingaan waarin ons hart geanker is in u, sodat ons kan fokus op u wil en wat u wil doen. En beklee ons vandag met u heerlikheid en sit eerbied vir u terug in ons hand. Maak dat dit nie net 'n woord is wat lank gelede vergeet is nie. Laat ons weer by wyse van spreke ons hoed afval wanneer ons voor u huis verbystap met u gees in ons hart. En ons eer u daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Waters,
wachte in geen engelen, die dood of hier die leven, kan mij schuiven van die eeuwige liefde. Halleluja, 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 je liefde is binnen mij, o, je liefde is rondom mij, ja, je liefde is binnen mij. Liefde die jy blis, my tuiste is binnen jy hart hier Jesus. O, niks op die aarde, geen machte en geen engle, die dood of hier die lewe, kan my skuif van die eeuwige liefde.